Goeiemôre vriende, baie welkom by vandag se aanlyn erediens. Dit is so groot voorreg om op jou skerm te kan wees vandag. En weet ek ook dat jy hier is vir 'n rede. Die Here het jou gelei daartoe om op hierdie skakel te druk en hierdie aanlyn erediens te kyk vanoggend, want hy staan gereed om jou ook aan te raak. En is ons gebed dat jy vandag so op hierdie manier 'n besondere ontmoeting met ons Hemelse Vader sal hê. Die Here groet jou in die naam van die Vader, van die Seun en van die Heilige Gees, en hy doen dit met groot liefde, genade, vreugde en vrede in oorvloed. Wanneer ons weet dat die Here saam met ons teenwoordig, dan het hy iets wat hy met ons wil kom deel. Hy het iets wat hy op die hart het, wat hy graag op ons hart wil kom lê, wat hy in ons hart wil inprent, sodat ons meer en meer soos hy kan lyk en kan verander, transformeer om meer soos hy te wees. En hierdie paar weke fokus ons spesifiek op Lukas 10 vers 1 tot 12, 'n teks wat die vermoë het om jou hele lewe te verander. En gaan ons ook vandag spesifiek stilstaan by vers 7 en by vers 8. En wanneer ons hierdie teks lees, dan weet ons dat dit Jesus self is wat aan die woord is. Hy stuur daar 72 mense uit om sy woord in die wêreld in te dra. Elkeen van ons kan ook hierdie opdrag ons eie maak en weet opnuut dat ons as Christene is outomaties aangestel as disippels van Jesus Christus. 'N Disipel wees beteken 'n klomp verandering in 'n mens se lewe, en het ons reeds stilgestaan by 'n paar van hierdie veranderings en kan ons vandag ook fokus op 'n stuk gasvryheid en hoe ons gasvry is teenoor ander mense en ook gasvryheid ontvang van mense af, en hierdie wisselwerking wat vir ons belangrik is. Ek lees vir ons Lukas 10. Dit sê daarna het die Here 72 ander aangewys en hulle 2-2 voor hom uitgestuur na elke dorp en plek waar hy van plan was om te gaan. Hy het vir hulle gesê, die oes is groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here aan wie die oes behoort om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Ga nou, maar onthou, ek stuur julle soos lammers tussen wolwe in. Moenie 'n beurs of 'n reissak of skoene saamdra nie, en moenie langs die pad met groetery tyd verkoos nie. As julle in 'n huis kom, moet julle eerste woorde wees, vrede vir hierdie huis. As daar iemand woon vir wie die vrede bestem is, sal die vrede op hom bly, so nie, sal dit na julle toe terugkom. Moenie van een huis na ander trek nie, maar bly in dieselfde huis, eet en drink wat hulle voorhande het, want die arbeider is geregtig op sy loon. As julle in 'n dorp kom en hulle ontvang julle, eet dan wat hulle vir julle voorsit. Maak die siekes daar gesond en sê vir die mense, vir julle is die koninkryk van God baie naby. Maar as julle in 'n dorp kom en hulle ontvang julle nie, gaan dan uit in sy strate en sê, selfs julle dorp se stof wat aan ons voete sit, vee ons af as aanklag teen julle. Maar dit moet julle weet, die koninkryk van God is baie naby. Ek sê vir julle, vir die mense van Sodom sal dit op daardie dag draagliker wees as vir daardie dorp. 'N Vriend van my vertel vir my eenmal die storie hoe hulle eendag sendingwerk gaan doen in Indië. En tydens sy besoek daar het hulle gereël om eendag by mense te gaan kuier by hulle huis. Die mense wat hulle ontvang het, het nie baie gehad nie, maar was so geëerd dat hulle vir hierdie sendelinge 'n groot ontvangs wou gee, dat hulle selfs 'n klomp skuld gaan maak het, net om goeie kos te koop en drinkgoed aan te koop om vir hulle voor te sit. Lang nadat die ete verby is, sou die mense dan nog steeds afbetaal aan daardie een geleentheid se kostes. Dit is hoe belangrik dit vir hulle was om gasvrye mense te wees vir die wat na hulle huis toe gekom het. Hierdie was vir my 'n uiterste vorm van gasvryheid, en laat my dink aan vandag se teks. Jesus stuur hierdie 72 mense uit, 2-2 in 'n span, sonder 'n beurs of 'n reissak of skoene, heeltemal broos en gestroop van hulle aardse besittings. Al wat hulle het, is die wete dat God vir hulle sal sorg langs die pad. En hierdie is in 'n sin 'n absolute oorgawe en vertroue wat hierdie mense in die Here plaas. Dan gebruik God mense se gasvryheid om vir hulle te sorg. Gewone mense langs die pad waarheen hulle reis, wat ook geroep word om 'n besondere rol te speel in die uitdra van die evangelie. Die Here roep eintlik nog mense om die 72 te help en te ondersteun, en so kry elkeen 'n besondere rol in God se koninkryk hier op aarde. Die opdrag is ook om nie van een huis na ander te beweeg nie, nie op soek te wees na beter verblyf en kos nie, maar tevrede te wees met dit wat die goeie gewer het om te bied. Ons sit dus hier met hierdie twee kante. Aan die een kant die persoon wat moet bereid wees om te gee en te ontvang in hulle huis,
onvoorwaardelik die vriendelike vreemdeling ontvang en jou hulpbronne en gawes met hulle deel. Aan die ander kant, wat bereid moet wees om dit te ontvang? Wat kan erken dat ons die sorg van die Here nodig het? Dat ons broos is in hierdie wêreld en dat ons kan ontvang wat die Here ook vir ander vir ons gee deur ander mense. Die Engelse woord vir gasvryheid, hospitality, laat 'n mens dadelik dink aan twee verskillende plekke, 'n hospital of hospitality industry. By beide hierdie word daar 'n slaapplek, kos en veiligheid aangebied vir die vreemdeling. En dit herinner my dadelik aan wat Jesus self gedoen het. Mense het na hom toe gestroom en het hy by geleentheid kos voorsien aan die wat het nie regtig kon bekostig nie, vir duisende op 'n keer. Het hy mense laat veilig voel met sy leringe. Hy was ook nie skaam om gasvry te wees teenoor die mense wat deur die samelewing uitgeskuif word nie. Die melaatses, die vrou by die put, die prostituut en die tollenaar. Om die waarheid te sê, Jesus was ook nie skaam om gasvryheid te ontvang nie. Ons dink aan sy gees, die tollenaar wat hom ontvang het by sy huis, by wie Jesus gaan eet het. Jesus gee hierdie gasvryheid en hy ontvang hierdie gasvryheid. In Jesus se tyd was daar nog nie iets soos vandag 'n netwerk van hotelle, gastehuise, Airbnb en lekker slaap nie. Jy kon nie vooruit bespreek het waarheen jy reis nie en dis moes jy maar die reis aanpak en vertrou. Wanneer jy daar aankom, daar vir jou goeie gasvrye persoon sal wees wat jy ontvang. Die Christene het nie sommer die herberge wat daar was, wat seker maar gesien kan word as die gastehuise van die tyd, het hulle nie sommer gebruik nie, omdat dit wat daar gebeur het en die mense wat daar gewoon het nie altyd goed opgetree het nie. In vandagse tyd betaal 'n mens baie duur vir gasvryheid, wanneer ons besig is om te reis. Hoe lyk gasvryheid vir ons vandag? As die teks ons leer, dat ons gasvry moet wees en ook gasvry moet kan ontvang, hoe leef ons gasvrye lewens in 2023? Ons landse konteks en die gevare daarvan het ons gedwing om ons huise toe te maak met mure en heidings met elektrisiteit in. Gemeenskappe wat hulle self toespan en wanneer ons rondry, lyk dit nie baie gasvry in die wêreld nie. Selfs die kerk het heidings om vir goeie rede. Ten spyte hiervan nooi Jesus ons in hierdie teks om gasvry te wees in ons wêreld. Ek dink gasvryheid is om uit te kyk vir die persoon daar buite wat omsien en sorg nodig het, wat verdwaal is binne 'n vreemde en harde wêreld, om daardie persoon of gesin nader te trek en stukkie sorg aan te bied. Daardie saam nooi na die erediens vir die een wat nog nie 'n plek het om te aanbid nie. Daardie aandra van kos vir die een wat siek is of familie in die hospitaal het of deur 'n tyd van rou gaan. Daardie welkom vir die nuwe persoon wat in die straat ingetrek het. Daardie ekstra groot tip by die restaurant vir die persoon wat sy studies probeer afbetaal. Daardie vriendelike groet vir die kassier by die winkel wat vandag al baie kwaai gesigte gesien het. Daardie luister na iemand se storie wat behoefte het om vandag vir iemand te vertel. Ons as Christene is gestuur om te gaan deel wanneer ons hierdie nuwe week ingaan. En wil ons jou uitdaag om opnuut hierdie week die belangrike deeg van 'n Christense lewe te gaan uitleef, om te gaan gasvry wees waar jy beweeg en ook om ander se gasvryheid te ervaar, geniet en waardeer. Om op die einde van die dag te weet dat alles wat ons het, alles wat ons is, behoort aan God. God gee vir ons wat ons nodig het om te deel met ander en gee aan ander wat hy graag ook met ons wil deel. En daarom kan ons dit ook met oorvloed ontvang en met dankbaarheid dit ontvang. Ons is gemaak om uit te gaan en gemaak om saam te wees. Kom ons gaan doen dit in Jesus se heilige naam. Kom ons gaan aanvaar hierdie opdrag om uit te gaan, saam met hierdie 72 wat die Here uitgestuur het. En ons aanvaar ook om mense te ontvang wat dalk deel is van die 72 wat die Here uitgestuur het, om vir hulle te sorg en op daardie manier ook die koninkryk van God uit te bou in hierdie wêreld. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader en Here, dit is vir ons 'n groot voorreg om te kan weet vandag dat elke een van ons behoort net aan U. Alles wat ons is, alles wat ons rondom ons kan sien en alles wat ons het, is deur U gemaak en word vir ons geleen hier op aarde. En Here, U gee ook vir ons hulpbronne en krag en gawes dat ons dit kan deel met ander in hierdie wêreld. Here, ons gebed is dat U ons hierdie week
sal help en sal lei daarmee om gasvry te wees teenoor die mense wat u op ons pad stuur. Dat u vir ons sal wys hoe lyk gasvryheid binne in die wêreld waarin ons vandag woon. Dat mense die ware liefde en genade van Jesus Christus binne in elkeen van ons sal ervaar wanneer ons gasvryheid uitlewe in hierdie wêreld. Maar Here, wanneer ons self op reis is, wanneer u self besig is om met ons te werk en ons te stuur in hierdie wêreld, help ons ook, Here, om ander mense se gasvryheid te vertrou en te ontvang met oorgawe en met oorvloed. En om dan dankbaar te wees teenoor u, Here, wat deur ander mense ook vir ons sorg. Dankie, Here, dat ons saam hierdie opdrag kan ervaar, dat u ons 2-2 in die wêreld instuur en nie alleen nie. Sodat wanneer ons in hierdie wêreld vol wolwe in beweeg as lammers, dat ons kan weet dat ons geniet ook mekaar en u beskerming daarin. Sodat wanneer ons u woord in hierdie wêreld gaan uitdra, dat ons ten volle kan weet dat die Here loop vooruit en is besig om vir ons te sorg met verskillende forme van gasvryheid. Here, dankie dat ons die voorreg het om disippels te kan wees. Dat elkeen van ons reeds aangestel is as 'n disipel van Jesus Christus, wat die vermoë het om die storie met die wêreld te deel en op daardie manier ook die koninkryk van God laat groei. Here, ons gebed is dat U ons sal lei en leer in die week wat kom. Hou ons veilig in die almagtige hande en gee vir ons elke dag genoeg nuwe krag om voluit vir U te gaan leef. Here, dat ander mense hierdie week vir U en ons lewens sal raak sien. Ons bid dit in U heilige naam alleen. Amen. Wanneer ons weet dat die Here het ons gestuur in hierdie wêreld in, dan moet ons dadelik gaan en dit prakties gaan maak in ons eie lewe. Ons kan dit nie net 'n gedagte in ons kop en ons hart hou nie. Ons moet gaan werk maak daarvan en herinner ons elkeen in hierdie week om eerstens ernstig te maak met gebed. Gebed het groot krag, leer die woord van die Here ons en kom ons gaan bid ook vir die koninkryk van die Here, vir die uitdra van die evangelie in hierdie wêreld, vir ons vermoëns om die evangelie te kan uitdra in hierdie wêreld. Kom ons gaan bid vir ons gemeente. Kom ons gaan bid vir ons gemeenskap en vir ons land en vir hierdie wêreld dat daar vrede sal heers reg oor die aarde en dat daar genoeg ruimte sal wees vir die woord van die Here om uit te gaan en dat daar genoeg arbeiders sal wees vir 'n baie groot oes in hierdie wêreld. In hierdie week kyk of jy by 'n geleentheid net daai ekstra stukkie gasvry kan wees teenoor iemand wat die Here op jou pad stuur. Deur ietsie van jouself prys te gee en te deel met daardie persoon. Kyk of jy iewers in die week ook kan sien waar die Here sy gasvryheid teenoor jou bewys en jy vir die Here kan dankie sê dat hy ook deur ander mense met jou werk. Hou jou oë oop hierdie week, kyk fyn, let mooi op vir die gasvryheid in jou lewe en in ander mense se lewens in hierdie week. Ek deel ook graag met julle 'n paar aankondigings vir hierdie week. Die eerste ene is dat die eerste keer is wat jy by ons gemeente aanlyn inskakel, wil ons vir jou baie welkom heet by LUKAS gemeente en nooi ons jou ook uit. As jy kan, kom besoek ons terrein, kom woon 'n erediens op ons terrein by. Ons staan gereed om ook gasvry teenoor jou te wees en jou ook te ontvang en deel te maak van ons wonderlike geloofsfamilie hier by LUKAS. Daar is 'n familiekuier Sondag die 12de Februarie. Dit is net na die 9:00 erediens en ons vra dat julle saamkom kuier. Bring 'n bord eetgoed en kom deel in die groter familie, kom deel in die gasvryheid wat ons ook op so 'n dag met mekaar kan deel. Dis op die 12de Februarie, Sondag net na die erediens. Daar's ook diensgeleenthede in ons gemeente. As die Here dit op jou hart lê, ook jou hulpbronne en hande en voete te kom gee hier by die gemeente, dan het ons jou nodig. Daar is op hierdie stadium 'n behoefte vir iemand om te kom help met die klank op Sondag. Ons het iemand wat jou sal oplei en mooi sal touwys maak hoe ons klankstelsels werk hier by die kerk. En dan het ons ook iemand nodig, mense nodig wat kan help met gedenkdienste, wat vir ons kan help met skink by sulke geleenthede en ook om die broodjies voor te berei. As die Here dit op jou hart lê, kontak gerus die kerkkantoor daarvoor. Dan het ons ook iemand nodig wat by ons aandiens kan help met die graad 8 dogters vir 'n kategeet, 'n kroeleier. As die Here dit op jou hart lê om ook dalk een van hierdie dogters om hierdie groepie dogters by te staan en te lei, asseblief meld ook vir ons by die kerkkantoor aan. Dan is daar 'n Valentynsdag tee wat Elpida aanbied. Kom geniet 'n gesellige kuier hier saam met die seniors op die 14de Februarie.
dit is meer inligting daarvan kan jy ook gerus by die kerkkantoor kry wat Elpida aanbied, geleentheid ook vir ons seniors op Valentynsdag. Daar's 'n vrouekamp, as jy meer daarvan wil weet, kan jy ook die kerkkantoor daarvoor skakel. Daar is groeigroepe in ons gemeente, 'n klomp van hulle wat suksesvol funksioneer. As jy dalk wil inskakel by een of dalk 'n nuwe ene wil begin, kontak ons gerus. Ons gemeente staan ook gereed om jou met daardie proses te help en ook met die materiaal wat jy nodig het om 'n groeigroep te lei. Ons nooi almal na ons aanddienste uit elke Sondag aand om 6:30. Dis die hele gemeente is welkom om ons aanddienste by te woon. Dit is 'n wonderlike geleentheid om ook die Here te kom aanbid en veral ook ons jong mense wat ons uitnooi van graad 7 tot by graad 11 beleidingsklas. Nooi ons uit om in te skakel by ons kategese program in die aand. Dit is direk na die erediens 6:30 tot en met 7:30. Ons nooi jou uit, as jy nog nie ingeskakel is hierdie jaar nie, om te kom vul die vorm in, kom skryf in. Ons maak hierdie jaar ook gebruik van 'n app om ons kategese materiaal op te doen en ons wil graag hê dat jy moet inskakel by ons. Ons staan ook gereed om jou te ontvang. Daar is nog 'n klompie jaarprogramme beskikbaar, as jy dalk nog nie een ontvang het nie, maak ook gerus 'n draai by ons gemeente se eredienste of by die kerkkantoor om vir jou ook 'n jaarprogram te kom kry. Ons herinner dan ook aan ons lofoffers en ons dankoffers waarmee ons die Here dien. Jy is meer as welkom om ook vir die Here op hierdie manier te gee en ons weet altyd dat dit wat ons vir die Here gee, kan hy vermenigvuldig soos die broodjies en die visse om wonderwerke in hierdie wêreld te laat gebeur en daarom gee ons met vrymoedigheid met die wete dat elke cent wat ons gee, gebruik die Here wat sy koninkryk vir sy goeie werk. Mag die Here jou hierdie week help, mag hy jou lei, mag hy jou leer in die waarheid om sy woord in hierdie wêreld te gaan uitdra en dit te doen met groot gasvryheid en mag die wêreld ook gasvry wees teenoor jou. Mag die Here jou hierdie week seën en beskerm, mag hy jou lei in die waarheid en mag jy elke dag weet dat die Here loop voor jou, die Here loop langs jou, elke dag om by jou te wees en jou te lei en te leer in sy wêreld. Amen.